Toe ek in die strand aangekom het, het ek 'n bietjie agteruit gegaan met my geestelike lewe tot ek 'n groep manne ontmoet het, die Christen sakemanne. En oom Piet Steyn het my gevat met vir 'n Timoteus program en daar het ek die wonderlikste ontdekkings in die Bybel gemaak, geleer van al die aspekte wat ons altyd vir ons gevra het. Aspekte soos jy leer, Jesus is die rots waar jy jou lewe bou. En toe ek klaar met die Timoteus gemaak het met oom Piet, was ek nogal baie bekommerd. My gevoel, my lewe gaan nou mekaar val, wat gaan ek nou doen? Maar toe ek die voorreg gehad om weer ander manne deur die Timoteus program te vat en dit het eintlik vir my nog baie meer geleer. Plaas dat ek van hulle moes geleer het, het hulle vir my geleer. Ek het baie meer van myself geleer daaruit en geestelik baie gegroei daar. Die Timoteus program is die beste manier om geestelik te groei, veral vir die jong mense wat pas vir Jesus aanneem as hulle saligmaker. Baie keer het hulle baie vrae oor die Bybel, maar die Timoteus program vat jou deur al daai vrae en ek dink vir 'n jong man het ek gesien baie van hulle groei en ek het ervaar in my lewe hoe hulle eintlik geestelik by my verby groei en ook geestelik volwasse word deur daai Timoteus program.